Sonder die verlossing wat aan die kruis vir ons gebring is die ewigheid nie vir een van u en my moontlik nie. Ons sê so maklik dat Jesus op die kruis vir ons gesterf het. Dis die grootste waarheid ooit in die geskiedenis. Maar om dit regtig te begryp, is een van die belangrikste sake daar in elke mens se lewe, dat jy moet dit kan ervaar. Soos ons gebid het vanaand, ek beskik nie oor die woorde om hierdie saak vanaand aan u hart huis te bring nie. Ergens soos ons deur die Bybel gaan vanaand, sal die Here dit in u hart vir u lê, na mate u hart gaan oopstel. Ons begin dan die goeie tyding van die boek Openbaring. Dis met trots wat ons die volgende van u kan sê, die woord wat ek in my hand hou op die oomblik, die woord van God. Weet u dat sy eerste 3 hoofstukke en sy laaste 3 hoofstukke in harmonie is? Die eerste 3 hoofstukke van die Bybel waarin ons vanaand ons eerste tyd gaan spandeer, vertel vir ons hoe sonde die wêreld ingekom het. En weet jy wat gaan die laaste 3 hoofstukke van die Bybel vir ons bring? Die laaste 3 hoofstukke van die Bybel gaan vir ons bring hoe sonde heeltemal verwyder gaan word van die aarde. Die hoofstukke tussen hierdie 3 hoofstukke as inleiding, 3 hoofstukke as slot, vertel hoe God hierdie tragedie benader, hoe hy verlossing na u en my gebring het. Kom ons begin vanaand dan by Genesis 1 vers 26. U en ek gaan sukkel om hierdie gedagte vanaand ter harte te neem. Luister hierna. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. Ek wonder of u hoor wat die woord van God vir u sê, dat u en ek vanaand, ons is geskep in die gelykenis van God. Ons lyk nie net soos God nie, maar die vermoëns wat die mens het. U moet onthou dat die mens hierdie wêreld ontvang het sonder enige tegnologie. Al die produkte was daar, maar vandag as ons net kyk na die opnames wat gedoen is, die apparaat wat ons het, en alles het God bereik deur die mens. Daar is skepingsvermoë en aanhalingstekens. Die Here sê hier vanaand, kom laat ons mense maak na ons gelykenis, na ons beeld. Ons lyk nie net soos God nie. 'n baie kragtige verstand is aan ons gegee. Dit moet u vanaand vir u self kan sê, u is na die beeld van God geskape. God het 'n baie hoë ideaal vir u en my as mens gehad. Ek wil nog 'n vers lees. Ek wil ook die res van die vers bring. Laat hulle heers oor die visse van die see, oor die voëls van die hemel, oor die hele aarde. Ja, die mens het hierdie tegnologie na vore gebring, met die verstand wat God hom gegee het. Maar baie meer as dit, is wat God na sy beeld in ons wou skape. Luister na vers 27. En onthou, u en ek is nou besig om die grootste begrippe van die hemel in te neem. Luister na die 27ste vers van Genesis 1. En God het die mens geskape na sy beeld. Na die beeld van God het hy hom geskape. God sê dit weer, dat u dit kan inneem. Dis waar van u vanaand. Man en vrou is na die beeld van God geskape. Die man is na die beeld van God geskape. Die vrou is na die beeld van God geskape. Ek wil u vra, het u dit gehoor? Ek wil die woorde herhaal wat 7 maal in die boek Openbaring voorkom. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan u wil sê vanaand. U is na die beeld van God geskape. Groot en hoog is die ideaal wat God vir u het. God het 'n ewigheidsbestemming vir u in gedagte. Daar het fout gekom, ons moet dit ook vanaand verstaan, en in die eerste 3 hoofstukke gaan ons dit begryp. Ek wil hê, jy moet vir 'n oomblik ook saam met Dawid kyk na hierdie groot gedagte. Dawid gaan vanaand vir u sê hoe u in die binneste voel. Dawid het op 'n dag gesê in Psalm 8, as ek die hemel aanskou, sê Dawid, die werk van u vingers, o Heer, die maan, die sterre, Dawid sê, as ek na die skepping kyk, dan was daar 'n vraag in Dawid se hart. Wat is die mens dat u aan hom dink? Die mensekind dat u hom wil besoek. Dis asof Dawid saam in u hart en kyk, hy was ook 'n mens, en hy sê,
Kyk die wonder van die skepping, maar kyk ons as mens, ons gemeenheid, ons selfsug, ons egoïsme, ons sonde. En Dawid sê, Here, as ek die wêreld aanskou, die skepping, wat is die mense wat jy nog aan hom wil ag gee? En 'n wonderlike antwoord kom. U het hom 'n weinig minder as wat gemaak, geliefdes. U moet dit vanaand vir u self sê, want dan eers gaan u verstaan die prys wat vir u betaal is. U het hom 'n weinig minder gemaak as 'n goddelike wese, hom met eer en heerlikheid bekroon. Ons wil weer herhaal, hoog is die ideaal. Baie hoog is die ideaal wat God eintlik vir u geskaap het en wat hy in u geplant het. Daar is ewigheidspotensiaal in die mens. God wil u behou vir die ewigheid. Nie net vir die kort lewetjie wat ons vanaand het nie. U laat hom heers oor die werke van u hande. U het alles onder sy voete gestel. Die mens heers vandag oor die wêreld. Hy het nie baie goed gevaar nie, maar tog as jy sien wat die mens vandag tot stand gebring het, die tegnologie, dan weet ons, groot en hoog is die ideaal wat God gehad en steeds het vir u en my. Terwyl ons nou ingeneem het dat u en ek in die beeld van God geskape is, dat ons 'n vrye keuse het, wil ek hê u moet hierdie gedagte goed begryp. Genesis 2 nou, kennis van goed en kwaad. Kennis van goed en kwaad. In sterk simboliese taal bring die Bybel vir ons, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie neem nie. Net soos enige mens wanneer hulle eie eerste baba die huis indra, of wanneer 'n kind in die wêreld kom, die wonder van die skepping, dat die mens, uit die mens voorkom, die nuwe lewe. Elke ouer, wanneer hy 'n kindjie in hierdie wêreld ingekom het, hoop met sy hele wese, dat hierdie nuwe wesetjie die volheid van lewe sal ontdek. Dat hierdie wese nie die pad van sonde en verdowingsmiddels sal afgaan nie, nee, dat hy lewe sal ontvang. Daarom hoop elke ouer sy kind sal nie die pad van die lelike deel van die wêreld betree nie. Net so wou God die mens in die begin opvoed in dit wat reg is. En wou God nie gehad het dat ons deur ondervinding, die van u wat vanaand hier sit, almal van ons het gesondig. Maar om regtig in die dieptes van sonde in te val is nie 'n lekker ding nie. Die dag as jy daar uit is jy dankbaar. Maar God het in die begin vir die mens gesê, as jy die pad van sonde gaan loop, luister wat sê die teks. Hierdie kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, begin jy die pad van die dood.